Dit is donderdag en ek en jy gaan stilstaan by wat God sê, wat syne is, is ook joune. Efesiërs 2 vers 1 tot 10. Ek God dink 'n bietjie, dink ek, oor die mens, is soos ons oor 'n rappiespan dink. Wat met 'n span gebeur, gebeur ook met elkeen van wat wie binne in daai span is. As daar 'n strafskop teen die span is, is dit ook teen jou wat in daai span is. Al het jy niks te doen gehad met die fout wat daar plaasgevind het nie en jy niks verkeerd gedoen het nie. Maar gelukkig werk dit ook andersom. As die span wen, al het jy die slegste wedstryd in jou lewe gehad, wen jy ook saam met die span. Nou God werk met Jesus se span. Dit sien ons in Efesiërs 2. Wat Jesus sin is, is ook die span sin. En wat met hom gebeur, gebeur ook met sy span. Wat het jy, omdat jy in Jesus se span is? Wel, ons kan begin met 'n lys. En dit is nog al die moeite werd om in Jesus se span te wees. Jy lewe saam met Jesus, hierdie nuwe lewe. Vir God is jy nou spesiaal. Jou plek is gereserveer by hom in die hemel. Jy word net soos Jesus oorstroom deur God se goedheid en genade, meer as wat jy eintlik kan opgebruik. En jy weet hoe om sin uit die lewe te kry, want God wys dit self vir jou deur Jesus Christus wat om te doen wanneer jy swaar kry, wanneer dit moeilik gaan met jou, selfs wanneer die strome van God se seën oor jou is, hoe om dit te hanteer. Jy moet net baie mooi oplet. As jy in God se span speel, speel jy voluit. Jy het die beste kaptein wat 'n span ooit kan hê. Onthou, jy's nie synig nie. Onthou dit binne in jou verhoudings. Onthou dit in elke aspek van jou lewe. Wat God sin is, is ook joune, maar ook die res van die span wat saam met jou speel sin. Amen. Here, dankie dat ons nie alleen is nie. Dankie dat ons deel van 'n span is, die heel beste span in die wêreld, die span van Jesus. Amen.